Die laatste gedachte wat ik graag met jou wil deel is, grijp die geleentheid aan. Die Bijbel sê hier in vers 5, tree met wijsheid op in die mense wat nog buiten is. Maak die beste van elke geleentheid. Wat julle sê moet vriendelijk wees, goeie smaak getuig, en julle moet weet om elkeen te antwoord. Mag die woorde gebruik, wijze gedrag. Wijze gedrag. En Dr. Rudy vat mij altijd aan oor hierdie selfinkriminasie, maar ek sal dit nou nie doen, nou vir my hoor hier nie. Maar ons moet voorzichtig wees, die, as ons in een gesprek kom, wat is die saad van gesprek wat jy saai? Ons stap en dan sê, jo, het julle weer gesien? Wie het gister gewen? Ons het die Blouburg getrap. Waar gaan so gesprek heen? Hy gaan nergens heen. Of jong, hierdie load shedding, ons kan so warm vanmorgen in die kerk, want die lugversorger werk nou nie hier nie, en nou wil ons daar op. Waar gaan so gesprek heen? Nergens heen nie. Daarom gevra ons dat die Here vir ons help met wijze gesprek, soet besprinkelde woorde dat een man gebruik, en individuele gedrag van ons Here, help ons om mense raak te sien. Ek wil iets noem rondom hierdie tyd, en dan moet ons klaarmaak. Daar die oomblik van die geleentheid behoort aan God. Daar is twee woorde in die Grieks wat gebruik word vir tyd. Die woord, die geleentheid hier, die Griekse woord, het hulle die woordjie van tyd gebruik. Daar is die gewone chronos tyd, chronologische tyd. Hy begin met een minuut, en dan twee minuut, drie minuut, later is het een uur, en dan is later een dag, en dan is het later een jaar, enzovoorts. En chronologisch behoort ons aan die tyd. As ek môre werk toe gaan, as daar chronologische volgorde wat ek moet volg, ek moet eerst dit doen, ek moet eerst daai doen, ek moet eerst hierdie ding doen, dan vergeet ek half nie goed, as jy by my ouderdom, as ek klim in die kar, klim jy maar net weer uit, en sluit weer alles op, jy gaan maar weer goed, dan kom jy weer terug, dan moet jy nou verduidelik, hoe kom jy laat. Chronologische tyd hou vir ons vast. Die specifieke Griekse woord wat hier gebruik word, is die woord kairos. Kairos wat Godse tyd is. Dit is die ewigheid. Dit is die geleentheid. Dit is die gesprek met God, wat ver oorgaan die chronologische tyd. Wat is moontlik vanmôre hier beleef? Chronologisch, as het nou amper die krag aan nou aangaan, dan sê ek my, dan moet ek stop praat. Maar dit wat ek vir julle gee, wat die Here vanmôre in jou hart kon vestig, dit is die kairos tyd. Die woord wat die Here vanmôre vir jou het, is die geleentheid wat hy bied. En dis waarna ons soek. Wanneer ons met mense praat, mag die Here vir ons die genade gee om geleenthede raak te sien. Ek lees in hierdie boekie van hierdie man, hy sê, hy kom op een lughawe, en hy sien een dochterkie, of een vrou, hou sy klein beertjie vast, een beanie bear of een beanie something, hou sy vast daar, en hy het een kind per die huis, hy sê, waar het jy dit gekoop, en wat kost dit? En sy vertel, en sy praat oor die beertjie, en toe word hulle geroep om in die tou te gaan staan vir die vliegtuig, en toe stap hy saam met haar, en sy stap achterna, en toe hy gereed maak, om homself te identificeer vir die op die vliegtuig klim, sê sy saggies hier achter, twee dae gelede het my babietjie gesterf, doodgebore. Geleentheid. Geleentheid. Een beanie baby, wat een geleentheid het, om te kan praat oor die Here Jesus. En hy kon al vertroos en gesê, dit is nie haar skuld gewees nie. Niemand het iets verkeerd gedoen nie. Dit is soos het is. En die genade wat die Here het om vir die Here hierdie ding te werk. Ek lees ook in hierdie boekie waar ons so versitting moet wees, mooi te luister is dat die Here se tyd. Hy sê, hy sit in een restaurant. En terwijl hy in die restaurant sit met vriende, toe vat iemand hom aan oor godsdienst, toe hy sien die mense bid vir die kos, toe vat hy hom aan en hy haal hom uit. En hy besluit, ek gaan nie hier stil sit nie, ek gaan hom terug uitvat. Hy sê na so'n rukkie, toe sit hy soos een klein hondjie en hy lek sy seer is, soos hy uitgevat is, oor hierdie ou wat hom toe 100% saamvat. Want het was nie die Here se tyd nie. Hy het nie mooi geluister nie, hy het op die oomblik te gereageer. Hy vertel van een geleentheid waar hy in een restaurant sit saam met sy vrou en kinders, en hy sien hier sit daar iemand met een teemp aan, en voor op die teemp staan daar, godsdienst is vals of iets. En hy sê, dit krap hom so'n bykie, en sy gesin sê daar, dit krap hom so'n bykie. En toe die jongman opstaan, en hy draai om, toe sien hy achterop, in die rug van hierdie hempie staan, Christ did not die for your sins, he died for his own sins. Hy sê, en toe wil hy vat.
terwijl hy hom vat. En hy sê vir die ookie, glo jy wat daar staan? Hy sê, ja, ek glo wat hier staan, sê Brava. Baie ernstig. En toe die jongman uitstap met sy vriendin, toe sê vir sy gesin, bid vir my. Ek kan hierdie geleentheid laat voorbij gaan nie. Soos die Here het vir hom gegee het nie. En daar in die parkeerterrein kon hy die saad gaan saai, en die man laat twyfel dat dit waarin hy glo. Dat die Here Jesus jou lief het, en het juist vir jou sondes gesterf, en daar die goed op jou hem, is nie die waarheid nie. Dis geleenthede wat die Here vir ons gee. Die grootste geleentheid wat ek al ooit gevind het, is wanneer ek by die hospitaal kom, by die ICU eenheid. Jy kan maar kyk, elke keer as jy by die ICU eenheid uitstap, dan sit daar altyd iemand, wie sy hart baie seer is. En ek wil vir julle sê, dit gaan nie oor woorde nie, dit gaan net oor die hand op een skouer en sê, kan ek vir jou bid? Die wonderlikste en opbouwendste gesprek in my lewe het ek al gehad, met mense buitenkant die ICU. En daar is dan nou jou bure, daar is hy kwaai ou daar by die werk, daar is hy ou as hy instap en reis jy haar is op jou rug, alles geleenthede waar die Here vir ons kan seën in. Met die laaste gedachte wat ek graag aan julle wil deel, naast die feit dat ons baie bediening in hierdie gemeente het, en die, ons het nou nie tyd om al die goed deur te gaan, en kyk hoe baie bediening van geleenthede het ons hier in die gemeente, en as jy meer daarover weet, kom praat met my daarover, maar net ten slotte, net so 5 minute gegaan, nie eens 5 minute nie. Die grootste aanklag in my lewe, wat ek bedek in my hart uit my kop het wil trek, is wanneer ek bewus raak, dat ek die geleentheid gemis het. Ek moes by iemand uitgekom, het gevra ek maar daar uitkom, dan sterf die persoon in die tussentijd. Geleentheid wat ek sien, sê, hoekom het ek nie my mond opgemaak nie? Dit is die grootste aanklag in my lewe. Kostbare tekst, wat ons in ons midde het, en mag die Here van ons seën, en Wendy, kan maar die skakel is my so speciaal, denk net as Ananias nie met Paulus gaan praat het nie. Wat sou gebeur het met die Nieuwe Testament? Wanneer God met ons praat, kom ons doen dit onmiddellik. Graag hierdie twee tekst in julle voorhou, maar God, die Vader self, en ons Here Jesus Christus, ons op die pad oopmaak. Mag die Here liefde vir mekaar en vir alle mense laat groei, en oorvloedig maak, die liefde vir mense, net soos die liefde vir julle sê, so sal hy innerlik julle sterk maak, dat julle onberispelik en heilig voor die Vader sal staan, wanneer die Here Jesus ons kom haal, saam met sy engele, en dan die tekst wat ek aan julle voorgehou het, waar die grond begin, of die basis van die eie roeping is, wat my betref, broers, het ek nou hier gekom, in die geheimenis van die waarheid van God, kom verkondig met hoë woorde, of geleerdheid nie, is die boodskap van my hore vir geleentheid skep. Ek het my voorgeneem om met julle niks anders te praat nie as oor Jesus, as die Christus. En wel oor hom as die gekruisigde. Die laaste prentjie daar is van die barmhartige Samaritaan. Wat sou met daai man gebeur het as die Samaritaan verbygestap het, soos die priester en die leviet, en die kerkmense. Wat sou van die man geword het? My hart gaan uit, as ek ooit daaraan mag dink, dat ek die geleentheid gemis het. Kom en skep die geleentheid, deur gebed, en doen wat die Here vir ons sê.